Habakuk, hoofstuk 3. Habakuk se gebed. Hierdie is 'n gebed van Habakuk die profeet, 'n lied. O Here, ek het gehoor wat van U vertel word. Ek is in verwondering oor alles wat U gedoen het. Doen in ons tyd ook hierdie dinge wat U in die verlede gedoen het. Moenie vergeet om genadig te wees nie, al is U baie kwaad. God die Heilige beweeg oor die woestyne van Edom en van die Paranberg af. Sy groot heerlikheid vul die hemelruim. Die aarde is vol van sy lof. Helder ligstrale flits uit sy hand, daar waar sy krag verskuil is. Pes gaan voor hom uit, dodelike pla volg in sy voetspore. As hy stil staan, skud die aarde. Wanneer hy kyk, bewe die nasies. Hy laat oeroue berge verkrummel en eeueoue heuwels platval. Ek sien die tente van Kusan bewe, die benoudheid van die in Midian. Was U kwaad vir die riviere, Here, toe U woede teen strome ontvlam, U toorn teen die see ontbrand het? U het op perde gery en op strydwaans van oorwinning. U beveel U magtige wapens om gereed te wees. Sela. Met riviere kloof U die aarde oop. Die berge sien wat gebeur en bewe, onstuimige water stroom verby. Die diep waters dreun met golwe wat opslaan soos hande omhoog gelig. Die son en die maan het begin verdof, verduister deur blitsende pyle en die glans van U blinkende spies. U stap oor die aarde in verontwaardiging. U vertrap die nasies in U woede. U gaan uit om U volk te verlos. U red U gesalfdes. U verpletter die leier van kwaaddoeners, van kop tot tone stroop U hom kaal. U deurboor die leier van die soldate met sy eie spies. Sy soldate storm uit soos 'n warrelwind, want hulle dink Israel is 'n maklike prooi. U vertrap die see met U perde, sodat magtige waters opbruis. Toe ek al hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het van vrees gebewe, my liggaam het lam geword, my bene het onder my ingegee. Tog sal ek rustig wag vir die dag wanneer rampspoed die mense tref wat besig is om ons aan te val. Selfs al sal die vyebome nie bot nie en die wingerd sonder druiwe staan, al het die olyfoes misluk en lewer die landerye niks op nie, al vergaan die kleinvee in die veld en is die beeskrale leeg, tog, ten spyte van alles, sal ek my verbly in die Here. Ek sal juig oor God wat my verlos. Die oppermagtige Here is my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Vir die musiekleier, die psalm moet met snaarinstrumente begelei word. Tot sover.